was om soos die het ek die moeilike tye. As mens moeg is, maak ons 'n bietjie edgy om 'n bietjie positief te bly en te dink soos ek is. Nou net 'n bietjie deurdruk want soos ek hoor sê, dis moet so 'n leertjie kry. So ons moet vir elke stap nie gaan by die boekpunt uit. Vir my sal die lekkerste deel gewees het van sy week is ons rig hierdie jaar intern af. So vir my was die lekkerste deel hoe ons as dames net meer nader aan mekaar kon groei. Ek stop hoe moeilik dit gaan in die middag slaap. My own, please turn on your magic beam, Mr.
my skryf. Dis spot goedkoop. Kry een vir jou en my. O, my room is verlaai. Môre maak ek vir jou die winkel oop. 1, 2, 3. Ek is room is verlaai.
doen, dat is poesjes nummer 5.